moet sê, vandag is 'n beautiful, beautiful dag. En is lekker om hier te wees. Dis nou vir my typiese Suid-Afrikaanse wintersoggend. Gee vir my 'n braaivleis vuur. Gee vir my 'n dop. Gee vir my die winter van jou ma se lekker sop. Gee vir my die Brooklyn Mall of die Tygerberg van Ly. Gee my nog 'n rede om in 'n ander land te bly. Waar roer jou voete? Waar roer jou voete oor die baarse vloer? En wees versigtig om so skermpies na my te loer. Jou pa kyk na my met vuur in sy oë. Hy probeer my Jacaranda is an amazing station. The music that they play is absolutely diverse and I listen to them all the time. It was really nice to come here and have it. We expected to see antiques and then we saw this as well. It's really lekker to be here. Pretoria, die ongelooflikste gees, die lekkerste kos, die lekkerste mense, die lekkerste musiek. Lekker to be here. Ja, nee, ek het baie geniet. Dit is altyd lekker om vir Jak te sien. So, hou van sy liedjies, ons het al sy series. Dit is baie lekker om hier te wees. So 'n fantastiese dag. Hallo, ek is Jak de Priester en soos julle kan sien in my agterkant is ek vandag hier by die Voortrekker monument en ek is hier as gevolg van Radio Jacaranda, ek moet erken. Ons het 'n lekker gig gehad vir die mense, niemand het geweet daarvan nie, het was 'n surprise. Maar ek wil net sê, it's lekker to be here. Ek sal nou op geen ander plek wou gewees het nie. So baie dankie, ons geniet het en ons gaan nou 'n lekker pannekoek eet net onder die Voortrekker monument. Cheers! Ek proe die liefde in jou mond, want Bokkie, ek en jy staan oral op die dansvloer en vry. Baie dankie, dames en here. Dankie, Jacaranda.